流分有的 pieces， 的 flak 落是浪。Oorwinnaar oor die dood, Jesus, U is oneindig groot, U is vir ewig, U is vir altyd, en ek weet U sorg vir my, word verheerlik, word verhoog deur al die lof wat jy gemaai, kom verander, kom vernieuwe, geef die passie binnen my. Jesus, dit gaan alles net oor U. Jesus, die sterke leeuw van Juda. Goeienaand weer in Stygerberg Gesinskerk, dit is nou 2 van 4. So 2 video's van 4 wat ons te maak hier van November maand 2021. Ons is besig om 'n bietjie te gesels oor die gedagte van herinneringe uit die verlede uit, waarop ons juist nou dit kan gebruik vir die hede, hier waar ons nou is en hier en hier nou, en ons die toekoms bou daarop. En dan die gevaar dat ons versigtig moet wees om dit wat ons vashou uit die verlede uit, moet ons gaan begrawe. So as ons skouer kyk en dit leef nog, dan moet ons eers gaan doodmaak. Toen ons hier by Doringbaai rondloop, ek dink aan my daar as a jong seun, 12, 13 jaar oud, dink ek 'n baie goeie vriend wat ek gehad het, ons noem ons sommer Gerkie, ek sal hom nie nou by die naam noem nie, maar ek kan onthou, toe ons hier by Doringbaai aangekom het, het hy my grootste vriend geword. Een van die dinge wat ons saam gedoen het, wat ek kan onthou, en ek weet nie hoekom doen 'n mens het nie, maar ek bedoel, jy doen het maar, ons sou eie byvoorbeeld uit die grond uit trek, uit hulle tuin uit trek ek die eie uit en breek ons die blare af. Vriende, dan eet ons die eie rou op en ek kan onthou die eerste eie wat jy eet wil jy amper doodgaan. Maar dan smaak jy later redelik soet en daarna as jy by die huis kom of tussen vriende kom, dan vlug hulle van jou af want die ruik soos knoffel vir jou nooit kan dat ruik nie. En dit kan ek onthou van Gerkie. Ek kan onthou ons sy pa se sy Datsun bakkiekie gery het, stok ou bakkiekie, gaan kyk of ek 'n prentjie kan kry en vir u kan wys. Dan klim ons hier in Doringbaai aan hom, dan ry ons Vaalwater toe, ons ry Trawal toe, na vriende en familie van hulle toe, dan stap ons daar tussen die wingerde, dan kan ons van die druiwe eet. Was my wonderlik gewees om agterop hierdie bakkie saam met hom te sit, dan ry ons na hierdie nuwe avonture toe. Dit wat ek en hy saam gedeel het, sal ek seker nooit vergeet nie. En toe bedag toe sien ek my, hy is nie meer saam met my nie. Want hy was nie baie slim nie. En toe het hy 1 jaar in 'n standaard agtergebly. En toe het hy nog in 'n standaard agtergebly. Toe later hoërskool toe gaan, het ek eendag gedink, ek wonder wat het van Gerkie geword. Want hy het sommer net verdwyn uit my lewe uit. En dan raak mense 'n bietjie hartseer, want hy het later heeltemal uit die skool uit gegaan. Hy kon dit nie byhou nie. En later is hy oorlede ook. Dan wil ek nou hartseer word oor die seergeit dat ek hom nie opgevolg het nie. Maar nou hou ek vas in die mooie dinge wat ek in hy saam gedoen het. Dinge wat ook in my lewe vir my baie beteken het waar ek vandag is. Dat die Here vir ons my 'n vriend gegee het wat 'n bietjie mooi saad in my lewe kon saai. Ons lees hier in 1 Tessalonisense 5. Daarvan in vers 19 moenie die Heilige Gees teestaan nie. Moenie uitsprake van die wat die boodskap van God verkondig geringskat nie. Dan veral vers 21. Maar toets dit alles en behou wat goed is. En bly weg van alles wat sleg is. Daar is dinge in die verlede waar ek skaam is. Maar wanneer ek dink aan die som totaal met my verhouding met Gerkie, bring dit vir my soete herinneringe. En ek eer die Here dat ons paai op 'n stadium kon kruis. En Gerkie kon kom saai in my lewe. Maak nie saak wat die lewe met hom gedoen het nie. Hy kon nie byhou nie. Maar daai oomblik toe ons vriende kon wees, neem dit vir ewig saam met my, want ek sal dit nie vergeet nie. En dit is vir my kosbaar. Wil julle nie aan hierdie dag bietjie die herinneringe koester van mense wat God op die pad gestuur het,
wat mooie dinge in jou leven kom saai het nie. Misschien is daar iemand wat jy moet bel vandag. Ek kan nie vandag Gertjie bel en soek nie. Maar misschien moet jy iemand gaan opsoek wat pertinent iets baie speciaal in jou leven gesaai het. En dan deel jy dit met die persoon. Of het hy of sy is, oom of tannie is, of een jong mens. Kom eens koester herinneringe. Die mooie herinneringe. Die Bybel sê, behou wat goed is. Daar is baie slechte goed, maar die goed, dit wat goed is. Kom eens behou dit. En ons vier fees met die mooie saad wat die Here deur mense in ons levens kom saai het. Ek is so dankbaar, ek kan die Here daarvoor eer. En kom ons bid net saam. Here, dankie dat U vir ons help om ons kop op te tel te midde van enige storm. Te midde van so baie negatieve goed rondom ons, is daar mooie herinnerings in die fondasies van ons levens ingemessel. En in die bousteen het ons die gebouw van ons leven gebouw het, kan ons dit herken. Gereeld herken ons dit van waar U ons geseen het met mense wat U op ons pad gestuur het. Ek dank die Here vir die mense wat U vir ons gee, die familie en die vriende, en dat ons nie alleen in hierdie wêreld loop nie. Weer eens Here, kom help vir ons, soos het verlede keer gesê, kom help ons om ons seëninge te tel, en vir elkeen van hulle in hierdie aand, wil ons vir U kom dankie sê. Aan U word al die eer, en aanbidding in die lof van ons harte, dat ons die kinders genoem kan word. Amen, amen. So, ons kom aan die einde van 2021, ons is hier, ons is hier, we made it. Kom ons kyk na volgende jaar, kom ons kyk na volgende maand, kom ons kyk na môre, met al die mooie dinge wat die Here vir ons gee. Die Bybel sê, behou die goeie, ons eer die Here daarvoor, en ons los dit wat sleg is in ons lewe. Tot ziens, hierdie was nou 2 van 4, volgende keer nummer 3, volg dit saam met ons, as ons praat oor mooie herinneringe, wat die Here vir ons gegee het, waarop ons die toekomst kan bou. Tot ziens, sien julle volgende keer. En ek weet die sorg vir my word verheerlik, word verhoog deur al die lof wat jy gee my. Kom verander, kom vernuwe hier die passie binne my. Jesus, dit gaan